dat julle het een baie lekker week gehad. Joepie! Ek weet sommer van een hele paar maatjies wat hierdie week verjaar het. So, vandag is julle speciale dag. Ons wil graag vir julle sing. 1, 2, 3. Veel geluk, lieve maatjies, omdat jy vir je haar mag dieren jou zien en op baie jare spaar. Happy birthday! Ek hoop julle het een baie lekker verjaarsdag gehad en dat julle sommer lekker bederf is. So, ek hoop julle stemme is opgewarm, want ons gaan nou een lekker liedjie saam sing. Dis so lekker om die Here te dien. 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 Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so swaar om jou laste te dra. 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 Dis so swaar. Dis so swaar om jou laste te dra. Dis so swaar. Dis so swaar om jou laste te dra. Maar dis so lekker om die Here te dien. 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 Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker om die Here te dien. Julle onthou seker nog vir Moses, né? Want ons het laas week oor hom gepraat, en die week voor dit, en die week voor dit, en die week voor dit. Ons praat nog ons baie oor Moses en die Israeliete. En kan julle onthou, laas week het daar 'n groot wonderwerk gebeur, toe hulle uit Egypte uittrek, en die Egiptenare volg hulle, toe het God vir hulle die see oopgemaak en hulle het op droë grond deur die see geloop. Wow! Kan julle dit onthou? Dit was amazing! So, die week is hulle in die woestyn, nog steeds. En ons luister na die story verder in Exodus van hoe hulle deur die woestyn getrek het. En hierdie week help Daniel en Mienke vir ons vertel van hierdie trek deur die woestyn. Joepie! Ons, die Israeliete, trek deur die woestyn. God help ons bedags met 'n wolkkolom en snags met 'n vuurkolom. Maar ons het geen kos oor nie en ons is moeg en honger. Moses, ons is moeg en honger. Volgende ons kos kry, ons is eerder by Egipte gebly. Here, ons mense is moeg en honger. Wat gaan ons doen, Here? Waar gaan ons kos kry? Sal U asseblief vir ons help? Daar dieselfde aand het die Here 'n tipe voël genaamd kwartel na die Israeliete toe gebring om te eet. Die volgende oggend was daar klein korreltjies, amper soos ryp op die grond. Hierdie is die brood wat die Here vir jou gegee het. Ons noem dit manna. Dit is lekker. Dit is soet soos jenne. Oeh, die Israeliete was so honger. Hulle het selfs gesê, hulle wens, hulle was terug in Egypte. Maar, toe hulle geklaai het by Moses, het hy gaan bid en vir God gevra om hulle te help en vir hulle te sorg. En toe het hy
wortels gestuur vir vleis en manna in die oggend. Julle het dit gesien. Dit is 'n wonderwerk. En elke aand en elke oggend was daar vleis en manna. Maar net op die 7de dag, op hulle Sondag, moes hulle rus. So op die 6de dag was daar sommer meer as genoeg wat hulle moes optel en bymekaar maak, sodat hulle nie op hulle rusdag ook hoef te gaan kos optel nie. En so het God vir hulle gesorg reg deur die woestyn. Ons moet nog verder trek, maar ons het geen water waar ons nou is. En ons is baie dors. Moses, ons is baie dors en ons het geen water nie. Waar gaan ons water kry? Ai, ons moet eerder by Egypte gebly het. Here, wat moet ons met hierdie mense maak? Hulle kla net en kla net die hele tyd. Al het U hulle hele lewenslang vir hulle gesorg met wonderwerk op wonderwerk. Toe het die Here vir my gesê om my kierie saam met my te vat en na die naaste rots toe te gaan. Wanneer ek daar sou kom het, die Here vir my gesê om my kierie te vat en die rots daarmee te slaan. Toe, hier skielik kom daar so heerlike water. Dankie God. God het nog 'n wonderwerk gedoen om ons te sorg. Ons moet nog verder trek, maar met die manna kwartels en water wat U vir ons gegee het, het ons gesê, U sal ons sorg. Ons net gehoorsaam wees. Ai, het jy nog gesien? In die woestyn is daar nie baie water nie. Maar dit is baie droog en die son is baie warm, so hulle moes seker baie dors gewees het. En meer as een keer het God vir hulle ook water gegee. En soos Moses gewys het in die video, het hy selfs een keer water uit 'n rots uit, het God vir hulle gegee. Dit is wonderwerke. Amazing! God het so vir hulle gesorg. Vandagse storie leer ons weer dat mense eintlik vinnig vergeet dat God vir hulle sorg en die wonderwerke doen. Dan kla hulle. Maar Moses het onthou wie God is en wat hy kan doen. Dat hy 'n goeie God is wat groot wonderwerke kan doen. En daarom kan ons ook onthou dat God sorg vir ons. Hy is goed. En as ons enigiets kort, kan ons net vir hom vra. En God sal vir ons gee wat ons nodig het. Okay, maatjies, dit was so lekker om weer saam met julle te kuier. En volgende week gesels ons verder oor die Israeliete wat deur die woestyn trek. En daar is nog 'n hele paar wonderwerke wat voorlê. So ek hoop julle het 'n baie lekker week en onthou, God sorg vir ons. Hy is goed vir ons. En ons kan vir hom vra wat ons nodig het en hy sal vir ons gee wat die beste is en wat ons nodig het. Okay, veilig wees, geniet julle week. Cheers. Tot da. Later, maters.
Bye, bye, bye.